Leer om te praat. Spreuke 15 vers 18 sê: 'n Opvleende man sit 'n stryery aan die gang, maar 'n geduldige mens bring 'n geskil tot bedaring. Onbeheerste woede is volgens die skrif dwaas, maar die regte woord op die regte tyd is wys. In oomblikke van woede het ons selfbeheer en Heilige Geesbeheer verloor en het ons beheer afgestaan aan die persoon wat ons kwaad maak. Daardie een het nou die mag om ons reaksies te bepaal. Nee, laat ons eerder meer emosioneel volwasse word. 'n Meer volwasse benadering is om nie bloot emosioneel uit te bars nie, maar om ons emosies te verbaliseer, te sê. In plaas van in woede te ontplof byvoorbeeld, kan jy dit eerder in woorde sê. Ek is baie kwaad oor daardie besluit, of ek is gefrustreerd oor wat nou gebeur het, of ek voel verontreg of aangeval of uitgesluit. So kan jy jou emosies uitdruk sonder die skade. Ons moet leer om beter te kommunikeer, duideliker, effektiewer, maar gelukkig kan goeie kommunikasie aangeleer en geoefen word. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, maak my wys en maak my volwasse. Ek is nie meer 'n kind nie en hoef nie soos 'n kind op te tree nie. Maak my woorde en gedrag waardig, gewigtig en betekenisvol. Amen. Die Here seën jou.